Okay Albert, groot prestasie wat jy Saterdag bereik met jou 100ste wedstryd. Nie baie ouens by hierdie klub het dit al reg gekry in die verlede nie. Is nou so vinnig gedink, is dit, hoe lank is dit al? Amper 10 jaar wat jy hier speel. In daai tydperk, wat was jou absolute hoogtepunt in 'n Centurion trui? O, maar om eerlik te wees, daai 2016 jaar en die 2022 jaar om daai Carlton beker te lig is maar eintlik maar waarvoor mens speel op die einde van die dag. So ek sal sê is definitief daai 2 jaar. Okay, die huidige seisoen, julle het nou baie goed begin. Hoe lyk dit vorentoe hierdie seisoen? Wel, my plan is om die jaar om te doen wat Naka laas jaar te doen het, om die dubbel te vat, om die Gold Cup en die Carlton te wen. So die ouens moet maar hulle kant bring, ons maar hard werk, maar dis die doelwit waarna ons kyk. Okay, jy het net vir my gesê jy het nog so 'n paar jaar oor as 'n speler en dan na rugby, wat is jou planne? Wag, oom, na rugby sal ek in die coaching ingaan van die rugby. Rugby sal maar deel bly van my lewe. En dan sal ek maar kyk om die coaching bietjie verder te vat. Okay, alle voorspoed en weer eens baie geluk met hierdie prestasie van jou. Dis is nie baie ons wat dit reg kry nie. Reg, baie dankie oom, ek waardeer.